Hi, goeiemôre baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die dood om te sterf en ons toekoms hoop en ons is hierdie week by les 1: Opstand in 'n volmaakte heelal. Ons GTX vir hierdie week vind ons in Jesaja 14:12. Hoe het jy uit die hemel geval, o môre ster, seun van die dageraad? Hoe lê jy teen die aarde neergeslaan, oorweldiger van die nasies? Jesaja 14:12. Ek lees weer. Hoe het jy uit die hemel geval, o môre ster, seun van die dageraad? Hoe lê jy teen die aarde neergeslaan, oordwelger van die nasies? Jesaja 14:12. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die nuwe dag, vir die nuwe geleentheid om weer die woord te open en daarin te leer. Ons pleit u Gees van God lei ons asseblief in u woord. En ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Nou sê baie dankie dat julle saam met ons inskakel vandag. Ons is by les 1 Opstand in 'n volmaakte heel. Al in ons leso van vandag vir Donderdag 29 September is die verspreiding van ongeloof. Nou die les vra of ons moet kyk na Openbaring hoofstuk 12 en hulle vra wat leer hierdie hoofstuk ons oor hoe die opstand in die heelal na die aarde versprei het. Openbaring 12 van vers 1 lees ons volg. En 'n groot teken het in die hemel verskyn, 'n vrou wat met die son bekleed was en die maan was onder haar voete en op haar hoof 'n kroon van 12 sterre. En sy was swanger en het uitgeroep in haar wee en baringsnood. En 'n ander teken het in die hemel verskyn en daar was 'n groot vuurrooi draak met sewe koppe en 10 horings en op sy koppe sewe krones. En sy stert het die derde van die hemel van die sterre van die hemel mee gesleep en hulle het die aarde gegooi en die draak het gestaan voor die vrou wat op die punt was om te baar sodat hy haar kind sou verslind sodra sy gebaar het en sy het 'n manlike kind gebaar wat al die nasies met 'n eystersepter sou regeer en haar kind is weggeruk na God en sy troon en die vrou het na die woestyn gevlug waar sy 'n plek het waardeur God gereed gemaak is en hulle het haar daar sou onderhou 1260 dae lank Um, en daar het oorlog in die hemel gekom. Mikael en sy engele het oorlog gevoer teen die draak, en die draak en sy engele het oorlog gevoer, en hulle kon nie oorwin nie en hulle plek was in die hemel nie meer te vind nie. En die groot draak is neergewerp, die ou slang wat genoem word die duiwel en Satan, wat die hele wêreld verlei, hy's neergewerp op die aarde en sy engele is saam met hom neergewerp toe hoor ek 'n groot stem uit die hemel sê nou het die heel en die krag en die koningskap die eiendom van onsse God geword en die mag van sy Christus want die aanklaer van ons broeders is neergewerp hy wat hulle aanklag voor onsse God dag en nag en hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis en hulle het tot die dood toe hulle lewens nie lief gehad lief gehad nie Daarom wees verheug o hemele en die wat daarin woon, wee die bewoners van die aarde en die see, want die duiwel het na julle neergedaal met groot woede omdat hy weet dat hy min tyd het. En toe die draak sien dat hy neergewerp is op die aarde, het hy die vrou vervolg wat die seuntjie gebaar het, maar die twee vlerke van die groot arend is aan die vrou gegee, sodat sy na die woestyn na haar plek kon vlieg waar sy uit die gesig van die slang onderhou word 'n tyd tye, 'n half tyd en die slang het uit sy bek water soos 'n rivier agter die vrou aan uitgegooi om haar te laat wegvoer deur die rivier en die aarde het die vrou te hulp gekom en die aarde het sy mond oopgemaak en die rivier opgesluk wat die draak uit sy bek uitgegooi het en die draak was vertoord op die vrou en hy het gegaan om oorlog te voer teen haar ander nakommelinge wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Christus Jesus hou en ek het op die sand van die see gaan staan nou weer eens Wat leer hierdie hoofstuk ons oor hoe die opstand in die hemel na die aarde versprei het? Nou hierdie val van Lucifer is nie net 'n gewone konflik tussen teenstrydige idees nie. Daar was groot oorlog in die hemel geweest. Dit was tussen Lucifer en sy engele en Christus en sy engele. Daar word na Lucifer verwys as die groot draak, die ou slang wat genoem word die duivel en Satan en die aanklaer van ons broers. En na Christus word daar verwys as Mikael en jy kan kyk in die les verder praat van waar daar verse gee waar Miguel 'n 'n die naam Miguel verwys na Christus voor sy vleeswording. Uh, ek gaan nie nou daarin um, gaan nie, gaan kyk jy maar gerus daarna. Um Openbaring 12 verskaf 'n algemene oorsig oor hierdie 'n uh, voortdurende stryd. En hierdie is 'n voortdurende stryd. Dis nie iets wat in die hemel gebeur het en daar's 'n einde aan nie. Want een Um, hemel met die opstand van Lucifer en 1/3 van die hemelse engele begin. 2. Die toppunt bereik het met Christus se beslissende oorwinning op die kruis en 3. nog steeds teen God se eindtyd oorlogs eh uh, eh uh, uh, oorblyselvolk voortduur. So die duiwel se stryd is nog steeds besig om aan te gaan hier op aarde en dit is teen ons die oorblyselvolk van God in die laaste dae gemik. Ons lees in die boek Die Groot Strijd bladsy 495 en 496 die volgende: In sy groot genade was God lank met Lucifer geduldig. Hy is nie onmiddellik onthef van sy hoë posisie toe hy die gees van ontenvredeheid die eerste maal geopenbaar het nie, en selfs ook nie toe hy sy valse aansprake aan die loyale engele begin voorstel het nie. Nog lank het hy in die hemel gebly. Keer op keer is daar aangebied om onder vergewe op voorwaarde dat hy hom bekeer en onderwerp. Nou ons weet nie hoe lank hierdie oorlog in die hemel aangegaan het nie. Maar ons weet dat die duiwel Lucifer kon nie oorwin nie. Sy plek was in die hemel nie meer te vind nie. Die probleem is nou dat hulle na die aarde toe gekom het. Ons vra aan die einde van die dag Op watter maniere kan ons die werklikheid van hierdie stryd op aarde sien afspeel? Wel, ek glo ons almal het ervaring van die stryd tussen goed en kwaad op hierdie aarde in ons lewens en selfs in ons harte. Dan word die vraag gevra, wat is ons enigste hoop om ons vyand in hierdie stryd te oorwin? En vriende, ek wil julle voorstel, daar's net een manier. Jesus sê in Johannes 15:5, ek is die wingerdstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan jy niks doen nie. Ons moet in Christus bly en Christus in ons. Daar is nie 'n ander uitkoms nie. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie dat U ons nie gelaat het as wese met die duiwel wat hiersou voed nie. Maar Here Jesus, dat U aard toe gekom het en U die duiwel oorwin het op die kruis en daarom Here kan ons hoop hê en ons kan weet dat hierdie sondige wêreld met al hierdie pyn en hartseer en na tot 'n einde gaan kom en Here dat U kom weer om ons toe kom haal. Dankie Here vir daai hoop wat moontlik is slegs in Christus. Help ons Here asseblief om in U te bly en Ie in U ons sodat ons nie sal val nie. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen.